Goeiemôre en baie welkom by ons erediens vanoggend. Ek hoop dat almal van julle hierdie koue week wat verby is, oorleef het. As jy nie is hier by ons, wil ons graag spesiaal vir jou welkom sê. Kom stel jouself asseblief aan ons drie leraars voor en maak 'n draai by die dames in die portaal sodat hulle vir jou al die inligting kan gee wat jy nodig het. Ons wil graag hê dat jy so gou as moontlik deel voel en deel raak van dit wat hier by ons in die gemeente gebeur. Die kwartaal is nou besig om baie vinnig spoed op te tel. Hier is alles wat jy moet weet wat in die volgende paar weke met ons gebeur. Ons begin by al ons graad 6e. Ons EE3 kursus vir hulle begin volgende Saterdag die 4de Augustus om 8:00. Dit gaan 'n werkswinkel wees waar die kinders presies gaan sien wat hulle gaan doen by die EE3 kursus. Hulle gaan dan na die werkswinkel fliek by Silverstar. Dit kos net R150 vir die dag. Dit sluit die fliek, die margete en die popcorn in. As jy meer inligting nodig het, kan jy net met Verlien of Talita gesels. Vir al ons vroue is daar die 16 Augustus 'n baie spesiale vrouefunksie vir Vrouedag. Ons is bevoorreg om vir Jorney van Huisteen van die Groot Ontbyt as gasspreker te hê. Sy tema is van spreke tot sosiale media. Die geleentheid gaan jou R200 per persoon kos wat 'n welkomdrankie, aandete en nagereg insluit. Dit begin van 6:00 vir 6:30 en dit is by die Kaltewyd Kafee in Viljoenstraat. Kaartjies is van vandag af beskikbaar by die toonbank en by die kantoor. Soos ek glo almal van julle nou al weet, is ons golfdag die 17de September. 4 bal gaan jou net R1500 kos, maar dit is maar 'n druppel in die emmer as jy dalk 'n hole-in-one op die 11de putjie slaan. Want jy R50000 wen. Hulle sê dit is wetenskaplik bewys dat jou statistiese kans om 'n hole-in-one te slaan beter is as om die lotto te wen. Kom geniet ons golfdag saam met ons. As jy kan help met borge, pryse of dalk 'n putjie wil borg om jou besigheid te bemark, kom gesels asseblief met ons na die diens by die toonbank. In Augustus maand bied Kirei Vitae 'n baie verrykende geleentheid vir jou persoonlike ontwikkeling aan. Dit is 'n 4 weke goal setting kursus. Hierdie kursus sal jou help om die hoekom in jou doelwitte te bespreek, om op 'n baie praktiese manier jou doelwitte te beplan sodat jy daardie eerste stap kan neem om meer effektief te wees in jou lewe, werk en in jou verhoudings. Hierdie werkswinkel sal geskik wees vir alle ouderdomme. Dit sal aangebied word hier by die kerk op donderdagaande. Dit kos net R750 vir die 4 sessies. Dit is ook afbetaalbaar. As jy belangstel om jou lewe in te bou of jy weet van iemand wat dalk so 'n kursus sal wil doen, skryf jou naam op by Naomi by die toonbank. Daar is ook 'n pamfletjie aangeheg vir die afkom. Dan net so twee laaste goed. Ons gebedsretreat is die 24ste Augustus en dit gaan weer hierdie jaar by Krisanna gebeur vir 'n laaste keer. Ons sal meer inligting in die volgende paar weke daaroor gee. Dan, as jy nou nog nie op die gemeente se broadcastlys is nie, kan jy net hierdie nommer save op jou foon en 'n boodskap na terugstuur met jou naam en jou van. Dan sal ons jou op die lys add sodat jy al die inligting wat ons uitstuur kry. Ek hoop dat jy 'n baie geseënde dag gaan hê. Daar is nou geleentheid vir die offergawes.